In wiskunde, veral wanneer jy met breuke of persentasies werk, wanneer jy die woordjie van kry, dan kan jy hom dadelik gaan omskakel na 'n maalteken toe. Want as ek byvoorbeeld vir jou vra, wat is die helfte van 10? Of wat is 10% van R50 byvoorbeeld? Of wat is die BTW op 'n bedrag wat ek spandeer by die winkel? Dan gaan jy sê 14% van R10 byvoorbeeld, om jou BTW of jou belasting uit te werk. So die woordjie van in wiskunde het 'n baie belangrike plek en ons gebruik hom in wiskunde as 'n maalteken. So ons sit met 4 op 5 maal met 60, maar 60 is eintlik 'n heel getal. So ons kan hom skryf as 60 op 1. Net om hom ook as 'n breuk te kan skryf, 60 op 1, want nou het ons twee breuke wat met mekaar gemaal word. En 'n maklike manier om breuke te maal is deur bo die lyn te maal, dan kry ons 240, deur onder die lyn te maal, dan kry ons 5, en dan moet jy net kyk wat 240 gedeel deur 5 is, of jy moet kyk of jy kan vereenvoudig. Daar is egter 'n makliker manier. Is nie noodwendig 'n regte manier of 'n verkeerde manier nie, dis net 'n ander manier wat ook makliker kan wees as jy dit raak sien. Soos in hierdie geval kan jy sê 5 gaan in homself in een keer en 5 gaan in 60 in 12 keer. So al wat nou gedoen hoef te word is om 4 maal 12 uit te werk. Dit gee vir ons 48 en onder die lyn het ons 1 maal 1 en 48 op 1 is 'n hele, so ons kan hom net skryf as 48. Nou as jy gaan uitwerk wat is 240 gedeel deur 5, dan gaan jy presies dieselfde antwoord kry, 48. So wat is 4/5 van 60? 48.